Goeiemôre. Dit is Johan Spies hier en vandag gesels ons oor die een wêreld geldeenheid. Kom ons begin net so 'n bietjie in ons gehe agtergrond oor hoekom daar gesels moet word oor so 'n enkele geldeenheid vir die wêreld en hoekom verwag ons dat daar so iets gaan kom. As ons Openbaring deeglik bestudeer, dan sien ons dat daar drie verskillende stelsels internasionaal gaan verskyn in die eindtyd. Die een gaan 'n wêreldwye monetêre stelsel wees. Daar gaan 'n wêreldwye godsdienstige stelsel wees en 'n wêreldwye politieke stelsel. Nie een van hierdie drie stelsels word spesifiek by die naam genoem nie, maar ons kan afleidings maak dat daar sulke stelsels gaan wees as ons die Bybel behoorlik bestudeer. Ons vind dat in Daniël al vir ons beskryf word dat daar tydens die verdrukking 'n wêreldleier gaan wees, die anti-kris. En ons gaan kyk wat die anti-chrüsusrol gaan wees en hoekom daar 'n een wêreldgeldstelsel en hoekom daar 'n een wêreldgeldstelsel nodig gaan wees vir hom om te regeer. Saam met hierdie gedeelte moet ons ook die woorde in Openbaring 13 vers 16 tot 17 lees dat ons sal sien uh hoe hy die wêreld gaan beheer deur middel van die geld dit gaan hom nou sy mag gee dat hy kan doen wat hy wil hy gaan deur die wêreld aanbid word uh en hy gaan oor die wêreld heers as gevolg van hierdie geld ons dink aan die merk van die dier niemand sal kan koop of verkoop as hulle nie die merk het nie met ander woorde hy wat die merk gee met ander woorde die antichris gaan dan in beheer wees van die wêreld want Wat dink jou self in die situasie in? Wat gaan jy doen? Jy het byvoorbeeld klein kindertjies en jy kan nie melk koop vir die baba nie. Maar as jy hierdie merk kry, dan gaan jy dit kan koop. Maar nou moet ons verder gaan. As jy hierdie merk kry, gee jy jou siel weg. Met ander woorde, jy maak voorsiening vir die onmiddellike toekoms, maar jy gooi jou hele verdere toekoms gooi jy weg. En dit is waaroor ons dan wil praat. Vir die oorname van die anti-chris moet daar 'n enkele geldstelsel reg oor die wêreld wees. En nou gaan ons gou kyk wat gebeur byvoorbeeld in Suid-Afrika om dinge moontlik te maak dat so 'n enkele wêreld geldstelsel kan inkom. As ons kyk na die geskiedenis, dan moet ons dit wat ek verlede week vir u genoem het oor die Illuminati, moet u dit baie goed bestudeer, want die Illuminati gee die agtergrond van hoe alles mekaar steek die illuminatie om dit net vinnig weer saam te vat dit basies begin met 'n Duitse Jood wat uh, in Frankfurt in Duitsland begin het om geld te maak en hy het baie vinnig geld gemaak sy kleinseun het mettertyd die, die hele handel in Amerika, in uh, Brittanje feitelik oorgeneem en genoeg geld gemaak dat hulle die groot banke in die groot wêreldsentra kon aanskaf van hierdie geld is byvoorbeeld gebruik om Sissel John Rhodes te help om 'n monopolie oor die diamante en goud van Suid-Afrika te kry. En die Rothschilds, in Rothschilds se raakpunt was die tafelronde. Hulle was albei lede daarvan en hulle het 'n gemeenskaplike doelwit gesien, naamlik om 'n nuwe wêreldorde daar te stel en 'n nuwe enkele wêreldregering. Op die tydstip wat hierdie dinge gebeur het, was Lord Milner die goewerneur-generaal van Suid-Afrika en hy het baie nou met met Routh saamgewerk. Na Routh se dood neem hy toe beheer oor oor die tafelronde. En Milner was ook 'n direkteur van 'n aantal banke. En uh, die banke waarop hy betrokke was, het van die kragrese in die wêreld geword. As ons na Europa gaan, in Duitsland in Hamburg wat het die Warburg-familie gewoon en hulle het Daar die banke begin oorneem en van hulle familielede het toe na Amerika geëmigreer waar hulle betrokke geraak het by verskeie banke veral deur middel van huwelike. Hulle gebruik ook van Rothschild se geld om hulle self in hierdie banke in te grawe en mettertyd stig hierdie Warburgs die Manhattan Bank. Paul Warburg was instrumenteel tot die stigting van die Amerikaanse Federale Federale Reserwe Sisteem. Hierdie stelsel wat baie mense dink wat aan die Amerikaanse regering behoort, is in privaat besit. Dit is nie die regering wat hom het nie. En hiervandaan is die idee van 'n sentrale bank wêreldwyd verkondig en dit is gedoen om mense sogenaamd te beskerm teen die internasionale bankiers. Met ander woorde, dis die internasionale bankiers wat hierdie stelsel aanbeveel om sogenaamd mense te beskerm teen hulself. Maar as gevolg van fronte wat voorgesit word, kom die mense dit nie agter nie. Hierdie uitbreidende, breiënde banke het dit onmoontlik gemaak vir kleiner banke om te oorleef. En kleiner banke is of ingesluk deur hulle of dit heeltemal tot nik gegaan. Na die Eerste Wêreldoorlog word die Volkerebond gestig en die mense wat hom stig is dieselfde mense wat hierdie Federale Reserve in Amerika bepleit en gestig het. Met ander woorde, dis weer die mense met die geld agter hulle. As ons dan weer terugkeer, dan sien ons dat Rockefeller het geld gemaak deur olie te verkry. Daarna het hy die Chase National Bank gekoop. Mettertyd almal gemeer dit met die Manhattan Bank, en so word Chase Manhattan Bank gestig wat seker een van die invloedryigste rykste uh, banke ter wêreld is. Die Rockefeller, Warburg en Morgan families stig die Amerikaanse tafelronde en die oomblik as hulle so organisasie stig. As jy lid is van die tafelronde of jy word dit of van die Rotariërs dan lyk dinge aanvanklik vir jou asof dit 'n pragtige doel het. Hier's 'n mooi gemeenskaplike doel en dit is om goed te doen. Want die mens steen verskriklik daarop dat jou werke jou saligheid gaan bekom. Daar word nie daarop gelet dat die weg tot saligheid iets heeltemal anders is, dat jy moet in Christus glo, jy moet tot inkeer kom jy moet bekeer word en wedergebore word om redding te kry. Die mens soek altyd redding in die werke wat hulle doen. So hier het ons nou die mense wat aanvanklik betrokke was was die geldmagte en hulle het die dinge uitgebrei. Nou wat het deur die eeue gebeur om nader aan 'n enkele wêreldgeld eenheid te kom? As jy terugdink toe ons gepraat het oor die Illuminati het ons ook gepraat oor die uh, rosekavaleers die uh, Grysvaarders wat begin het om so geld in te samel en 'n bietjie verder te gaan, maar dit was nog steeds nie wêreldwyd nie. So die eerste werklike stap tot 'n enkele wêreldgeld eenheid was toe die goudstandaard ingestel is. Met die goudstandaard kon jy jou note inruil vir 'n bepaalde hoeveelheid goud. En hierdie poging het geëindig na die Tweede Wêreldoorlog. Baie lande het kort na die Eerste Wêreldoorlog reeds begin wegdoen van die met die goudstandaard en veral met die depressie van die 20s en 30s er jare het die men, het die lande al hoe meer wegbeweeg daarvan. Toe beginne mense die geval kry. Kanselleer hierdie gedeelte. In 1944 het 42 lande bymekaar gekom vir die sogenaamde Bretton Woods konferensie. Aantlik is hierdie konferensie genoem die United Nations Monetary and Financial Conference. En hier het hulle besluit om afstand te doen van die goudstandaard. Hulle het toegepoog om 'n vaste dog aanpasbare wisselkoers in te stel. En hulle skep dan ook die Wêreldbank en die Internasionale Monetêre Fonds. Die dollar was op daardie stadium nog gekoppel aan die goudstandaard en ander geldeenhede is op die oopemark uh gekoppel aan die dollar uh, om so indirek nog steeds by die goudstandaard aan te aan uh, uh, te sluit. Sekere lande het hulle goudreserwes heeltemal beëindig in toe kom hierdie lande en dan kortkort kort ruil hulle hulle geld in vir dollar en dan verruil hulle die dollar vir goud en dit het gemaak dat amerika uh, hulle goud begin verloor het en dit het meegebring dat president nixon verplig was om die omskakeling na goud te staak in so is die dollar en dus by implikasie ander alle ander geld inhede van die goudstandaard verwyder in die Bretton Woods stelsel eindig dan in 1973 dit wat ons vandag het lyk nog baie na hom want ons sit steeds met die markte wat die wisselkoers bepaal maar nou is daar geen goudstandaard meer waaraan dit gekoppel is nie hierdie Bretton Woods stelsel is toe deur die Washington consensus ehm uh, vervang en dit was 'n markgedrewe stelsel waar aandele waar die aandelemark basies bepaal wat jou geldeenheid werd is. En ons ondervind nogal dikwels in Suid-Afrika hoe hierdie stelsel werk. As iets in China gebeur, dan val die rand. As iets in China weer gebeur, dan styg die rand. Hierdie dinge wat gebeur en of die rand styg of val, is 'n duister saak wat ek nie kan verklaar van presies hoe dit werk nie. Maar so wat hierdie Washington consensus tot gevolg gehad het, is dat daar wisselende pryse vir geldeenhede is. Asse mens net terugdink hier in die middel 1970's was ek jy uh, 70 na 80 sent betaal vir 'n Amerikaanse dollar. Dan trek ons oor die R15 vir 'n dollar. Kyk net hoe ons standaard verswak uh, teenoor die Amerikaanse geldeenheid. En nou word daar hierdie wisselinge word nou gebruik om te predik dat daar 'n enkele stelsel moet kom. En ons het reeds gekry dat die uh dat 'n voorganger Britse eerste minister Gordon Brown uh hierdie nuwe stelsel ondersteun het dat daar 'n enkele geldstelsel moet kom. Hy het ook ondersteuning ontvang van iemand soos president Obama. En hierdie tipe gesprekke word gevoer by Davos, die wêreldekonomiese forum. En dit is nou waar ons in Junie maand die volgende een gaan hê waar hulle die great reset met ander woorde die hele herstel van die wêreld uh, wil teweegbring. Nou tydens die finansiële ineenstorting wat ons hier min of meer 209 gehad het, is daar reeds voorgestel dat die Amerikaanse dollar vervang moet word met 'n wêreldgeldeenheid. En hierdie wêreldgeldeenheid moet deur die wêreldreserwebank, the global reserve bank, beheer word en dit het baie veranderinge teweeg gebring. Nou leef ons in 'n tyd waar jy ontmoedig word om kontant te gebruik. Jy word ontmoedig om cheques te gebruik. So ons beweeg na 'n meer elektroniese stelsel waar jou kredietkaart tans nog die groot rol speel. As ons net kyk, die kontant, jy betaal 'n fooie as jy kontant indien. Met ander woorde hier word amper belas om kontant in te betaal. So word jy daar gepoog dat jy moet weg doen met kontant. Kreditekaarte is reeds in 1950 bekend gestel deur Diners Club. En een van die resultate van die debietkaarte was dat dit vir 'n gewone mens so maklik is om te koop al het jy nie geld nie. Ek sal op ander plekke afknyp en hierdie rekening betaal. En so is die hele wêreld in skuld gedompel in alu meer mense het alu dieper in die skuld geraak. Nou kry ons ook dat daar alu meer kredietkaartbedrog voorkom en dit het meegebring dat daar besluit is uh, om die elektroniese geldstelsels te bevorder. Maar nou begin ons ook op daardie gebied die bedrog raak sien wat gebeur. So alles stuur af daarop dat daar gesoek gaan word 'n manier waarop hierdie stelsels beheer kan word en waar dit veilig is dat jy nie jou geld gaan verloor in hierdie stelsels nie. En dit leen hom daartoe dat die merk van die dier aangebring gaan word en dat daardie merk van die dier jou sekuriteit gaan gee dat niemand anders op jou stelsel kan inkom nie. As ons nou weer 'n bietjie terug gaan in tyd, dan sien ons Daar verskeie rekenaarnetwerke is geskep om fondse te beheer. Een van die eerstes was Swift, sodat geld internasionaal oorbetaal kan word. Hy is mettertyd uh, vervang deur EFT POS, Electronic Funds Transfer at Point of Sale. Dit is die manier jy betaal met jou kredietkaart in 'n winkel hier uh, of kom sê jy reis oor see, jy betaal in 'n winkel daar en onmiddellik as jy geld uit jou rekening uit hier in Suid-Afrika. So, dit is alsviniger maniere wat gebeur ehm uh, of hoe daar gepoog word om hierdie stelsel verander te kry. Die niutste toetreding tot die oordrag van geld is jou sogenaamde kriptogeld eenhede. En dit word spesifiek genoem by hierdie geld eenhede dat dit daar is om internasionale belasting te ontduik. Hierdie geld eenhede word nie deur enige regering ondersteun nie. Daar is niks agter hierdie eenheid nie. Daar is nie geld in hierdie eenheid nie. Maar hierdie eenheid het sogenaamd 'n waarde en hierdie waarde word bepaal tot watter mate die mense gereed is om die eenheid te koop. As ons kyk na 'n geldstelsel soos Bitcoin, hy het aanvanklik verskriklik vinnig gestyg en mense het dit gesien as 'n belegging. Toe koop baie mense en toe raak dit te duur. Toe laat hulle sy prys absoluut val en mense begin in paniek verkoop. Nou is hy weer besig om te styg tot ongekende hoogtes. Op watter stadium gaan hy weer in duie stort? Dit moet in duie stort omdat daar niks is wat hom ondersteun nie. Dit is geld wat nie bestaan wat gebruik word. Met ander woorde, dit is so goed as of 'n regering meer geld druk. Hierdie tipe ding jaag inflasie aan en dit maak dit moeiliker vir die mense wat reeds in skuld gedompel is om enigiets reg te kry. Daarenteen sy COVID-epidemie is daar reeds deur organisasies soos die Bank van Engeland en Visa gesê dat kripto-eenhede vir toekomstige ontwikkeling ondersteun moet word. As ons terugkeer na wat die Bybel vir ons sê en ons kyk na 1 Timoteus 6:10, dan word ons gewaarsku dat die liefde vir geld die wortel van kwaad is. Dis nie geld self nie, maar dit is as jy daai liefde vir die geld ontwikkel. En ongelukkig gaan ge geld baie keer gepaard met mag. En mense gebruik geld om mag uit te oefen op ander en dit is dan ook wat gaan gebeur aan die einde van tyd. Die IMF het reeds 'n hele klomp voorstelle ingedien om 'n nuwe ekonomiese orde daar te stel. En van hierdie veranderinge wat hulle voorgestel het, is dat die internasionale monetaire fonds die IMF moet omgeskakel word na 'n sentrale wêreldbank en hulle het selfs 'n nuwe geldeenheid vir hierdie uh bron voorgestel. En wat hulle hier voorgestel het is dat die dollar vervang moet word met 'n kunsmatige geldeenheid wat bestaan uit 41.9% dollar, 37.4% euro 11.3% Britse pond en 9.4% yen, maar in hierdie proses het hulle twee van die groot rolspelers Rusland en China misken en die twee is nou teen hierdie stelsel gekant. Maar wat ons hier sien is dat daar nou reeds nakensmatige geld gekyk word en daar word gekyk hoe dit hanteer kan word. En dan onder die mooi voorwendsel om die ontwikkelende lande om die arme mense te ondersteun gaan daar 'n sogenaamde spesiale trekkingsregte wees op hierdie geld en dit word beheer deur hierdie nuwe wetgestigde wêreldbank met ander woorde hulle kan besluit wie kan geld trek en wie kan nie geld trek nie wat kan gebeur is dat jou rye betal die geld in en hulle onttrek dan die geld en gee dit vir die armes met ander woorde Dit is die ontneming van jou eiendom. Dit wat ons sien wat voorgestel word ook met besittings. Jou besittings kan onteien word sonder dat jy vergoed word daarvoor. Uh, so ons kan sien dat dinge reeds besig is om te beweeg na 'n enkele geldeenheid. En dit maak dan dat as die anti-kris kom, dit van baie makliker gaan wees om sy stelsel te implementeer. Kom ons kyk net wat sê Openbaring 13 vers 16 tot 18 vir ons. En hy maak dat aan almal, klein en groot, en die rykes en die armes, en die vrymense en die slawe 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofe gegee word, sodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of die getal van sy naam het. Hier kom die wysheid te pas. Wie verstand het, laat hom die getal van die dier bereken want dit is die getal van 'n mens en sy getal is 666. Nou baie mense gaan verskriklik op hol oor hierdie 666 en hulle probeer aflei uitname wat hulle omskakel in nommers oor wat hierdie getal is. Met die kennis wat ons tans het, maak dit heeltemal sin as hierdie getal byvoorbeeld die pinkode is van 'n internasionale rekening. Dit wat ons gesê het wat hierdie internasionale monetaire fonds wil doen. So, dit werk soos 'n bank. As jy jou pinnommer vergeet het, kan jy nie trek nie. Jy moet hierdie nommer hê. As jy nie die kaart het wat aan jou voorsien word nie, kan jy nie trek nie. Maar hierdie merk gaan nou nie 'n kaart wees nie. Dit gaan iets wees wat in jou ingeplant word of op jou getatoeëer word en dat jy dit moet toon om hierdie geld te trek so ons kan sien dat alles is reeds voorberei om by hierdie punt uit te kom maar dit bring ons by die ander ding baie mense is verskriklik bekommerd dat enige iets wat nou gebeur die merk van die dier is die mens was reeds bekommerd in 1950 met diner's klapse eerste kredietkaart laat dit hier merk van die dier is of die streepieskode wat op produkte verskyn het dit is als goed wat daartoe bydra maar dit is nog steeds nie die merk nie die oomblik as jy die merk van die diere aanvaar gaan jy voor 'n keuse gestel word kies die merk en aanvaar die duiwel of verwerp die merk en verloor jou lewe jy is nog nooit voor so 'n keuse gestel om iets te kry nie hierdie merk gaan eers aangebring word tydens die verdrukking ons weet nie presies op watter stadium nie dit lyk asof dit naaste by by die middel van die verdrukking wees, maar dit kan 'n bietjie vroeër, dit kan 'n bietjie later wees. Maar dit is iets wat gaan kom en om dan die merk te kry, gaan jy die keuse uitoefen om die bose te dien. So as jou lewe reg is, as jy God waarlik liefhet, as jy Christus aanvaar het as jou verlosser, hoef jy geen vrees te hê vir die merk van die dier nie, want jy gaan nie meer hier wees as die merk van die dier uitgedeel word sulle so tegnologie vir al hierdie dinge bestaan reeds en hierdie tegnologie kan ook wyeer gebruik word as ons dink aan hierdie merke dit is iets wat as jy nader by jou motorhuis kom wat jou garage deur sal laat oopgaan dit kan gebruik word om jou motor aan te skakel dit verbind met jou met jou selfoon of rekenaar sonder om eers 'n wagwoord te gebruik. Daar is reeds 'n hele klompie firmas in die VSA en ook in Europa waar jy so mikroskuufie nodig het wat ingeplant is in die mense om toegang tot jou kantoor of jou rekenaar te kry. Ons dink aan openbare vervoer, byvoorbeeld lugawens. Hoe maklik is dit nie om net jou hand teen 'n ding te druk nie. So as ons dan terugkeer na Bitcoin toe. Bitcoin het 'n baie lang wagwoord As jy jou wagwoord verloor, verloor jy jou Bitcoins, met ander woorde verloor jy jou geld. So as daar 'n identifikasie stelsel kom, 'n implanting wat jou goed kan beveilig, dan gaan die meeste mense bereid wees om so iets te aanvaar. En dit is waar ons dan sal moet optree en waar ons sal moet besef dat dit verkeerd is. Maar as ek nou praat van ons, ons as Christene behoort dan nie meer hier te wees nie. So wat jy moet doen is jy moet seker maak dat jy aan jou naasbestaandes wat nie soos ons dink nie nalaat van hierdie dinge wat gaan gebeur dat hulle ook daartegen gewaarsku is. Een van die faktore wat kan bydra om so enkele wêreldgeld eenheid tot stand te bring is 'n totale ekonomiese krisis. Kom ons kyk wat het gebeur met COVID. Kyk net hoeveel klein besighede moes gesluit word as gevolg van COVID. Met ander woorde Die wêreld stuur af op 'n ekonomiese krisis as gevolg van 'n virus wat verskyn het. En met hierdie virus het regerings die vrymag gekry om jou in te perk, om jou besigheid te sluit. En wat is makliker om as om so iets weer in die toekoms toe te pas om die wêreldekonomie totaal te vernietig dat so iets kan oorneem. So, as ons kyk na al hierdie dinge wat gebeur, dan sien ons dat die weg vir die anti-krisom oorteneem reeds in plek is. Om 'n enkele wêreldgeldeenheid te kry, gaan baie maklik kan plaasvind. En daarom waarskei ek net weer eens, ons is baie na aan die einde. En ons moet gereed wees om Jesus te ontmoet, want die mense wat agterbly gaan gekonfronteer word met hierdie dinge. Maar ek het net nou gepraat oor 'n ekonomiese krisis iets wat ons gewoonlik nie aan dink nie kom ons dink wat gebeur na die wegraping kom ons sê 10% van die mense word weggeraap beteken dit op 'n oomblik dat 760 miljoen mense in 'n oogwink verdwyn van die aarde af as soveel mense wegraak wat gebeur met die verbande op hulle huise wat word van ander ekonomiese verpligtinge wat hulle het kom ons dink aan die versekeringsbedryf Dit hierdie persoon het verdwyn, vermoedelik dood, premies moet uitbetaal word. Hoe gaan dit hanteer word? Die wêreld kan nie 760 miljoen mense se lewenspolisse gelyktydig uitbetaal nie. En dan kom ons by 'n baie interessante ding. Baie lande het 'n 7 jaar wagtyd vandat iemand verdwyn tot die persoon dood verklaar word. Sybei so implikasie kan dit beteken dat vir 7 jaar na die wegraping, die eise oor daardie persoon nie uitbetaal kan word nie. Dit kan ook impliseer dat die boedel van daardie persoon vir 7 jaar lank nie afgehandel kan word. Soos jy weggeraap word, is jou besittings basies gevries en jou afhanklikes wat anders as jy dink, het geen manier om geld te kry in daardie tyd. As hulle nie self-ekonomies aktief is nie, so net deur bloot van die wegraping kan die wêreld in 'n finansiële krisis gedompel word wat hierdie een geld een wêreld geldstelsel teweeg kan bring. Dan word daar gesê dat jy ehm um, veranderinge in die wêreldekonomie nodig is om arm lande te te help, maar die hoofdryfveer is elke keer mag, deur van die rykes weg te neem en aan die armes te gee. Kan jy net oor die kort en myn F hel, maar dit lei toe daartoe dat almal op die ou end ewe arm gaan wees want die hoeveelheid ryk mense teenoor arm mense is sodanig dat dit nie 'n verskriklike verskil gaan maak die arm persoon gaan nie soveel geld kan kry in hierdie proses nie maar die ryeike gaan nou net so arm wees soos die armes die ryeike wat die werk verskaf het gaan nou meteen nie meer werk kan verskaf nie en die hele ekonomie van die wêreld kan in dae stort as hierdie tipe dinge gebeur. So wat ons hier beleef is dat die weg gebaan is vir hierdie sataniese regering wat moet kom oorneem op 'n stadium. Die vraag bly, is jy gereed om Jesus te ontmoet? Het jy voorsorge gemaak dat daar minstens leestof beskikbaar is vir jou mense wat nie soos jy dink dat hulle sal kan sien wat gebeur het, dat hulle sal kan besef as jy verdwyn het? dat jy weggeraap is en dat hulle dan sal besef maar hulle en hulle hulle manier van godsdiensbeoefening was verkeerd geweest is hierdie dinge in jou huis en plek hemelse vader baie dankie dat ons vandag weer kon gesels Here hier is dinge wat vir ons so hartseer eintlik maak as ons besef wat gaan gebeur maar Here laat dit ons bemoedig en laat dit ons die moed gee om te praat om tydig en ontydig ie evangelie te verkondig sodat meer mense deur u in besit geneem kan word dat hulle hulle tot u sal keer. Here, help ons om hierdie taak uit te voer, want dit gaan verskriklik wees vir diegene wat oorbly. En gee dit as ons nie met daardie mense kan praat nie, dat ons dan voorsorg sal tref dat daar vir hulle materiaal is waardeur hulle al hierdie dinge sal kan bestudeer as ons die dag nie meer daar is nie. Here, wees asseblief met hierdie aarde. Wees met hulle wat u nog nie aanvaar het nie en gebruik ons as instrumente in u hand. Ek vra dit om Christus ontfer alleen. Amen.